Ek dink kom ons sit net so en dan sê ons net vir die Here dankie. Onse Vader wat in die hemel is, dankie vir hierdie groot voorreg om vanmôre by mekaar te kan kom. En ons kom na u toe in die naam van Jesus Christus. Here, en dankie dat ons weet u gee nooit op ons nie. U het nooit opgegee op ons nie en u sal nooit opgee nie. U het elke druppel bloed, laaste druppel bloed vir ons gestort. En dankie dat ons elke dag sommer net na u toe kan gaan en maak nie saak wat se omstandighede. Dankie dat ons môre net sommer kan sê dankie vir die reën daar buite. Dankie vir elke een wat hier is, elkeen wat luister, elkeen wat op Zoom is. Here, u ken elkeen se hart, u ken elkeen se omstandighede. Ons vra dat u daar vir elkeen sal sommer net sal by elkeen sal wees. Heilige Gees, en sommer elkeen net sal vashou en Here, ons bid vir uitkoms daar waar dit moeilik gaan. Here, dankie vir die groot getuienisse daar waar Andrew hulle was by die boere waar hulle reën gekry het, baie van hulle eerste keer in 10 jaar. Dankie dat ons net vir u kan dankie sê. Dankie dat ons in hierdie tye wat ons leef, wat ons sien die boosheid is so verwoestend, laat ons net aan u kan vashou. En laat u vir ons die rigting sal wys. Here, seën vanoggend vir ons, seën vir Dudley hulle wat die woord bring, seën vir Esther is, seën vir elke man wat hier is. Ons vra al hierdie dinge in Jesus Christus se naam. Amen. Manne wat daar ingeskakel is op Zoom, baie welkom. Gaan ons ietsie sing, Jan, laat ek net hoor. O, gaan ons net aangaan. Ok, ja, dis, soos ek sê, die persoon wat vanmôre getuienis sou gee, daar was 'n probleem gewees, en dankie Dudley julle, dat julle op kort kennis gee, by ons kan draai kom maak. Ons sien sommer uit na vanmôre wat die Here deur jou gaan vir ons bietjie praat en sommer van waar jy kom en waar jy vandag is en waar eerster is heen gaan. Julian, lekker om vir julle manne te sien en ons sien uit om nog verdere pad saam met julle te stap. En ja, mag die Here julle seën, mag hy jou seën ook vir vanoggend se woord. Ons sien uit daarna. Ek weet, Andrew hulle is volgende week terug, en dan gaan hulle vir ons bietjie terugvoer gee oor al hulle uitreik daar in die Noord-Kaap toe, Pofadder en daai manne, plekke wat, soos hulle sê, daar is dele wat 10 jaar laas reën gehad het. Kinders weet nie hoe lyk reën nie, en terwyl hulle daar besig is, toe begin het reën, en het reën, en die riviere begin loop. Dit gee mens hoendervleis om te dink net, daar is altyd hoop, ons kan altyd weet, ons kan altyd vashou aan die Here, ons moet net nooit opgee nie, maak nie saak wat se omstandighede ons is nie, en is lekker om vir die Here iets te doen, dis nie maklik nie, dis lekker om vir hom iets te doen, waar ons ook al kan iets doen, want, en is lekker om deel van manne van die woord te kan wees, om waar manne van die woord betrokke was, nou by eerste is, dis net een voorreg, waar manne van die woord nou betrokke is, daar waar Andrew hulle is, waar hulle die boere in Noord-Kaap en die mense gaan bedien het. Daar waar hulle wat hele wereld rond, hulle Suid-Afrika rondreis, Kobus, hulle wat kos gee, waar ons ook al kan een verskil maak, en waar manne van die woord betrokke was in Zimbabwe, waar ons vir die 300 blinde kinders een groot inverter kon insit, waar hulle nou dier die dag krag het, wat hulle kan aangaan met hulle rekenaar, en hulle kan school gaan, en hulle kan leer. So, dis net lekker, maar niks is maklik nie. So, maar dis lekker om op te offer vir Jesus, vir dit wat hy vir ons gedoen het. En daar is nou volgende uitdagingkie, as julle dalk daai tent vir my net kan opsit, een van ons pastore, pastoor Sonicus daar in Zimbabwe, ons is nou al 12 jaar in die bediening saam met hulle daar en met uitreike en hulle volg kerke op wat ons nou maar geplant het met die tyd en dinge gaan baie moeilik in Zimbabwe, maar hy ons gee ook nie op nie, hulle hou net aan. En toe het hulle nou elke Sondag 'n klaskamer gehuur by die skooltjie
Maar hy ons vra US dollars as hulle die klaskamer en hulle het nie geld nie. Die gemeente het nie eens geld om na die tyd in die bordjie te gooi nie. So hulle het nou maar 'n stuk seil wat hulle kerk hou wat Sondag kerk hou. As ons net na die ander fotokant gaan, daar so stuur hy nou die dag vir my. Dis nou hoe die hoe hulle tentjie lyk. En dan kan daar in elk geval nie klomp mense kom nie. En net daar weet ek die Here praat weer en sê nou maar, dan is dit nou tyd vir 'n nuwe tent. As ons net die tent se foto weer kan kyk, Eugene. En ons het bietjie rond gevra en pryse en alles en ek dink is Judea Ministry wat ook hulle maak tente, maar hulle tente is baie goeie kwaliteit, bietjie duurder. Jan kan ons net die ander tent opsit. En so ek gaan hierdie man nou sit want ek weet volgende week gaan Andrew hulle so baie dinge hê. En toe het hulle vir my 'n prys gestuur vir hierdie tent, dis so 8 by 10 8 by 5 meter. En dan kom hy met sy sykante en alles met BTW R14,000. So hierdie tent weet ek of so tent gaan Zimbabwe toe gaan. Ons gaan die Here vertrou vir skenkings en ons gaan die Here vertrou dat daai ding deur die grens gaan gaan. Tot God is niks onmoontlik nie en dat hulle kan ordentlik gaan kerk hou. Die reenseisoen is op pad en ek meen dis maar deel waar ons ook al sien waar ons kan help. So enige man wat bereid is of graag in hierdie bediening wil insaai om laat ons die tent kan bestel. Ek wil sommer kyk of ons hom Vrydag kan bestel. Kan my gerus kontak. Maar ek weet nou al ons gaan hom bestel en hy gaan gemaak word en hy gaan afgelewer word in Zimbabwe. So Here, dankie dat ons vir hierdie voorreg het om vir Pastoor Dudley nou sommer net te kan vra dat u vir hom sal seën en vanoggend sal deur hom sal praat en seën sy lippe, praat u deur hom en ons sien uit daar. Dankie. Amen. Jy moet dalk net so ietsie sê van die lekker rus ook, hoor. Ek kan nie al die 50 foto's wys nie, maar jy kan iets sê daar. Goeiemôre. Groet in die mooie naam van Jesus. Dit is 'n besonderse voorreg om vanoggend weer eens voor u te staan met 'n dankbare hart. Ons eer, ek dink ek wil graag net 'n getuienis gee vir dit wat die manne van die woord deur die guns van die Here belê dit in Esterus en in die gemeenskap van Esterus. Maar ek wil hierdie gedagte na vore bring dat koning Dawid spreek 'n woord en hy vra, is daar nog een van die seuns van Saul oor dat ek die guns van God aan hulle kan bewys? En die dienskneg Siba sê ja, daar is nog een oor met die naam van Mephiboset. En Dawid sê, waar is hy? Siba sê, hy is in Lodabar. Hy is van Lodabar. Maar, hy is lam. En die lammes en die blindes mag nie voor die koning kom nie. Want, is 'n vloek. Maar Dawid noem hierdie woorde, die guns van God, wil ek aan hom bewys. En Dawid sê, bring hom. En toe Mephiboset kom in die huis of in die paleis van die koning, toe vra hierdie woorde, wat is ek dat 'n dooie hond, dat u aan 'n dooie hond guns bewys? En ek wil, halleluja, hierdie skrifgedeelte koppel in hierdie getuienis. Esterus is 'n gemeenskap, 'n breingemeenskap besmet saam met dwelms, draaks, dronkenskap, brasery, gangsterism, roofmoord en doodslag. Die Here plaas ons in die hart, in die hartjie van, om ons is geweld, is moord, is doodslag, is gangsterism. As jy 10 tree loop, dan kan jy 100 leë drakpakkies optel. So verskriklik is dit. Reg rondom elke tweede, derde huis is 'n drakden. Maar ons begin die Here vertrou en ons roep na die Here.
En die Heere, alleluia, dra ons dier. Ek weet, as ware nie, hoe om te begin, wat ek vir hom Jan ontmoet nie, hoe ek by die manne van die woord uitgekom nie. Maar die Heere, alleluia, maak ons hierdie dier oop. En vandag gee ons die eer aan die Heere. Ek luister wat in Zimbabwe aangaan. Ek sien die tent, en dit is hoe ons tent gelyk het in Esterus. In Voorde, reenseisoen het gekom en gegaan. Siele is gered. COVID-19 breek aan. Die eerste vlag, die tweede vlag, die derde vlag. En die Heere, alleluia, werk. God red gangsters. Die Heere red drug addicts. Die Heere red drugverkopers. En toe COVID-19 aanbreek, kerke se deure sluit. Pastore sterwe in Esterus. Da's bedieninge wat nooit weer opgestaan het nie. Maar ek sit saam met 'n klomp gangsters, ek strong fools, ek myself as een, en om myself wilde manne te dien is seker iets verskriklik. En dan kom vir my, by my, hulle sê vir my, en luister, Dudley, ons het die duivel gedien met die beste wat ons koos het, kan ons dan ook die tronk toe gaan vir die woord van die Here nie. Ons het die tent vir 'n week toegemaak. Hulle sê dit kan nie gebeur nie. Ons begin geestelik kwyn, ons begin geestelik agteruit gaan. As ons lang termyn tronkstraf uitgedien het vir roof, moord en doodslag, kan ons ook nie, alleluia, nou ingaan nie. En luister, en ek weet, dis maar seker die manier van praat as 'n man uit die tronk uitkom. Hulle sê hulle staan by jou. Maar as die skoot brand, dan is hulle nie daar nie. Maar ek sien hierdie manne, bedoel wat hulle sê. Ons maak die bediening oop. En vanaf die eerste vlag tot op die derde vlag, het ons nooit weer eens die huis van die Here toegemaak nie. In hy tyd in, beleef ons herlewing. Drugs, huise maak toe, drug dens maak toe, drug verkopers kom tot redding. Hier sit een vandag in ons midde, Julen was die generaal in die 26 bende, groot drug verkopers, die Here red sy siel, en die Here doen een machtige herlewing. Die Here seën vir ons, die Romjan, hoelies maak toe, die fabrieke wat kos gee, gaan ons, en hulle gee ons die groente, ons gee 800 mense per dag, alleluia, een week of donderdag, gee ons hulle kos, elke dag is ons in close contact saam met mense, reg rondom sterwe mense van COVID-19, maar nie een wat in die tyd, en wat saam met ons gedien het, het COVID-19 opgedoen nie. Al mijn leven tot vandag, ons het niemand geforceer om die dienste by te woon nie, maar elke een wat daar gewees het, daar was nie social distancing. Mens het gestroom, en die Here red, die wat nie dienste toegekom het, het COVID-19 gekry, ons het gebid die Here het hulle aangeraak, maar nie een van ons nie, nie een van mense wat daar gewees het, het COVID-19 gekry, en die Here het hulle deurgemaak, ons het herlewing belewe, die Here die dood en die doodryk sy hekke toegemaak, gangsterism het geval, dwelms het geval, ons is plus en minus nou amper plus 800 mense, en is allemaal ex-prisoniers, rovers, moordenaars, protestante mense wat tot redding gekom het. Here, ek dink ons kom vir ons kragtig deur. Die tent is op sy einde. Ek het 40 jaar in die tentbediening gegaan, reg oor die land, beteken in die bierlande. En dit was my asemhaling was die tent. Ek het die hand van die Here gesien beweeg in die tent. Ek het gesien die krag van God. Ek het gesien, alleluia, die krag van die Here, duiwels uitdrywing, die redding van siele, lewens word verander. En ek kyk so na hierdie tent en die water begin inloop. En ons gesels, alleluia, met hom Jan, gesels al met Andrew, en hy sê vir ons, luister, ons gaan kyk wat die Here kan doen.
Maar ek is geleer om nooit te vra nie. My geestelike pa het my geleer, wie op die Here vertrou, sal nuwe krag ontvang. En Andrew sê vir my, Alleluia, ons gaan by julle staan. Ons gaan na kyk na die Here. En hy noem hierdie woord, hy sê, Dudley, wat julle nodig het, praat net. As hy vir my moes gesê, Dudley, as julle nodig het, vra net. Dan sal ek nooit gevra dit. Maar ek besef, wat een wit man is die, wat een manier van praat is die, praat net. En die geest van die Here sê vir my, as die man sê praat, dan moet jy achter hom staan. Ek kan praat saam met die manne van die woord, ek kan die saak uitdryf. En terwijl hy praat, val ek op my knieën. Partyker, alleluia, slaaplose nacht, ons roep na die Here, seën die woord wat uit die mond van oom Jan Andrew, alleluia, die manne van die woord uitkom, dat die guns bewys, Here, gee guns in ons. Die reenseisoen kom nie, ken sal dat die kan maak nie. Die Here breek vir ons deur. Ons grou die eerste gat om die pale in te brand. Ons het nie sakkie cement. Ons het nie grys om daar in te gooi nie. Julen vat sy laaste geld. Hy koop 3 sakkie cement. Ons vat die klippe, die stene wat daar rond lees, plan die eerste paal. En elke paal wat ons plan, sê ons loof die Here. Die tweede paal loof die Here. Die derde paal loof die Here. En so begin die kerk opgaan, is 12 meter by 34 meter. 12 meter breed, 34 meter lang. Die paal is geplan. Ons moet die kappe maak, daar is die geld. En elke keer, alleluia, dan bel Andrew, hoe ver vorder jylle? Ons sê, ons staan nog by dit. Alleluia, dan sê, hoor, hy praat net. Ach, Here, die man bly net praat, alleluia, besef hy wat die aangaan. Ons het geen opleiding, alleluia, ek was een boilermaker jare gelede. En hy begin die plek weg, begin ontwerp en so aan. En elke staalkie wat ons kry, alleluia, tweedehandse staal, tweedehandse vensters, koop ons, vensterframes koop ons. Maar luister, as ons roep, dan kom kry ons die ou mense wat sasse pensioen kry, dan bring hulle, hier bring hulle 1000 rand, hier bring hulle 30 rand, hier bring hulle 50 rand. Ons vertrou die Here vir 'n groot bedrag, en ons begin met 1 chicken braai wat ons doen vir volk en samen, die Here kom vir ons regtig deur. En ons kry op die 1 naweek kry ons 25.000 rand. Maar die mooiste van alles, die target was 25.000 rand, maar ons kry wat 23.000. En die sondag gee ons die bedrag in die, onder die tent in die kerk af, en sê ons het 23.000. Maar ons het die Here vertrou vir 25.000. En iemand staan op, nee, 22.000, iemand staan op, met die koeverkie, en hy sê, hier is die 3.000, en die 25.000 rand is daar. Pastor Davie Vries, Spies, hy gaan my aanraak, as ek hoor, sy naam het Vries geword, hy is vanochtend in die Vrieskamers in, en hy kom met iemand daar, ken hom, ek weet nie wie dit is nie, en hy staan, op die plek, en hy vraag vir my, wat gaan nie, en ek sê, dit is die huis van die Here wat ons probeer oprig vir Easterus, een huis wat iemand thuis kan wees, wat die arme, die gewone man van die straat, een plek kan kry om die huis van die Here aan te neem. Ek het nie baie gepraat nie, hy loop op en hy tree af en hy neem maates en hy vraag my, wat is dit? Hy sê, na 2 weke sal jy weet, en daar vanaf toe sien ek die Here begin te deurbraak. Hulle het voorby gekom, hulle sal die struktuur kyk, dan sê hulle, is 'n skripjaard kerk, daar 2-3 kare gestaan, skripkare. Dan sê die anders, is 'n gangste kerk, is 'n 26 kerk, en hulle het name gehad, maar alleluia, en die Here breek deur,
Ek dink alleluia, Nehemia het hierdie woorde gespreek toe hulle sê, en al springe jakkels op teen die muur wat ons opbou, dan sal het omval. Nehemia gaan naar die Here toe, sê vir die Here, het jy gehoor wat sê hulle? En ek was net onderin en vir die Here sê, het jy gehoor wat sê hulle? Here, terwijl hulle vloek, terwijl hulle verwens, sien jy net. En na 2 weke kreeg ek 'n oproep, wat een plek is dit ook, kry van jou manne, as een trok op pad, die dak alleenlik was 110.000 rand, en hierdie persoon, sien eester is, met een dak van 110.000 rand, ons sal dit nooit koos bekostig het, ons sal dit nooit, alleluia, opgetel het, 25.000 na 110.000, toes baie lang. En soos ek aflaai, ek en Julen, en die manne kom, en ons laai af, en ons trane loop. Wat is ek? Wat is eersteris? Dat jy in die dooie hond gins bewys. Die plek begin richting kree, die dak word opgesit, en elke keer neem ons foto's. Die mure kom op, vensters word ingesit, die ruite word ingesit, die deure kom, en daar is nie paint nie. Die Here maak vir ons deure oop, dat vir 'n 25 liter paint kree ons vat, 400 rand. Daar is die stoele nie, of die stoele is te min. En sulke omtrent sulke stoele, kry ons teen 20 rand een stoel. En alles begint net inpas. En dan bel Andrew mee, dan sê vir my, Dudley, praat net, dan sê ek, Andrew, kom kyk self, ek wil nie weer praat. Want elke keer as Andrew praat, dan sê die Here, jy moet bid vir hierdie man, jy moet bid vir die manne van die woord. En ek kry min slaap in. En ons roep na die Here, en dan sê hy vir my, luister, staan hier op sit jy. En dan kom eerst te sê, Andrew, wacht eers, laat ek eerst een sitplek kry, want ek kan nie weer die skok vat nie. En dan sê hy vir my, iemand het 15.000 stene voorsien. En so die legkaart aan mekaar gekom. Ons het die huis van die Here gebou. Ek kom uit 'n groot siekte uit. Dubbele hartaanval, dubbele longaansteking. Sterwe 3 keer in Namibië. My vrou bid en roep, lê my hande op, die Here ruk my die dood uit op. Na 'n maand wat ek unconscious gewees het, flou gewees het, kom ek by. Die duivel wil my dood maak. Ek kry breinvleesontsteking. Ek raak mental disturbed. Satan wil nie die huis van die Here moet opkom. My kind roep na die Here, sy vat my hoed, my kruisbanne, my hemd, sit dit op die stoel, my broek, en sy leed dit aan op, en sy roep na God. Die Here raak my verstand, en ek kom by. En ek kom terug, terwyl ek op die vliegtuig is, sing ek hierdie lied, Lord, you are so faithful. En amper sterf ek aan die kant, maar die Here het 'n doel met my gehad om hier te kom. En die manne van die woord, alleluia, was die backbone agter my. Alleluia. En elke keer, alleluia, dan kom om Jan Dudley, wat is dit? Hoe ver gaan dit? Ons is saam met julle. Dankie. En so die dak opgekom, die gebouw het richting gekry. Ons begin met die vloer, ons het 3000 rand, en elke keer as ek na my vrou toe kom, dan sê, dat die daar se geldie, ons loop op 0. Tot vandag toe, om Jan, die papieren, elke ding wat ons gekoop het, is seker boks vol. Ek het dit nooit gekykie. Ek wil hier 2de hartaanval kyk, as ek moet hy geld by mekaar kry nie. Solang die Here die ding gedoen het, alleluia, het hy dit gedoen. En die plek raak klaar. Ons begin pyn, doen alles. Elke keer as die manne van die woord daar kom, lê ons, lê hulle die hand in die lig, steek hulle die hand in die lig, en hulle seën Esterus. Hulle seën, alleluia, die plek. Ek wil u uitnooi, as dit vir u moontlik is, maak 'n draai, en aanskou.
dat u deel is van Godse koninkryk en Easter is. En toe die dak op is en alles, toe lyk dit die woord kom by my. Wat is jy? Wat doe jy al? Een moordenaar, een rower. 81 moes ek gaan gewees. Wat gee aan my guns? Val ek, staan op. Die doodryk mis my weer eens. Ek is hier rykmanse kind. Maar ek is die seun van hom wat sê aan my behoort die goud en die silwer. Wie op die Here vertrou is soos die berg Sion, wat nie so wankel. En ek kyk so en my trane loop. As hy na my kyk, dan sal hy sien hoe bond getatoeëer is. En ek kyk en ek sien die guns van God. Wat is Easterus? Wat is drak ediks rovers? Wat is een gemeenskap wat weier om onder die gesag van dwelms te buig? En hier is sien Easterus saam met manne met wat een brandvlek op hulle lewe het. En ek staan in my trane loop. En ek al wat ek kan sê is loof die Here oor my siel en alles wat binnen in my is. Ons het die mooiste en die grootste toewijding gehad wat ons die kerk van die Here toewy aan die Here. En weer eens kan ek aan u sê, dankie dat u in Easterus glo. Dankie dat u in my glo. Dankie dat u in hy manne glo. Ons het sevenvoudig verdubbel. Ek het seker slechte nuus of goeie nuus om Jan die kerk is te bly. Hulle stroom van alle kante af. Maar die grootste skrik ek weer eens in die gees wakker. En ek besef 40 jaar se tentbediening dorp na dorp, stad na stad, het tot die einde geloop. Ek het geslaap in die tente. Baie keer het hulle skotig deur die tent geskiet. En die rooste en die wreedste areas het die Here my gedra. Ek het gesien hoe wreedaards verander aan besonderse mense. Een vroukie na 'n doopdiens in hierdie tent, voor ek dit afslaan, greep sy mens, sy vast my, sy hou my vast en sy druk my, en sy sê hierdie woorde, jy weet nie wat jy gebring in ons levens, en ek vraag, wat is dit? Een man was een groot drankverkoper en draks, en sy sê, jy het vrede en vrede in ons huis gebring, my man is gered, die drankie, die draks is in die huis uit, en as vrede, as hierdie klein dingetjies wat my moed gegeede, maar ek kom, in verlede week, ek het 40 jaar gelede tent opgesit, het was my lewe, het was my bediening, en na 40 jaar, en ek staan en aanskou, terwyl my hand die eerste touw losmaak, en die tweede touw, en die manne begin die touwe losmaak, en die tent sak, en ek besef, alles kom ook tot die einde, my veldbediening, my evangelistiese bediening, het tot die einde gekom. Ek sê vir my aan, toe is die plek in al wat ek vraag, roep na die Heer en sê dat hierdie salving, wat soveel jare in hierdie tent geris het, dat het oorgedra word na die huis van die Heer. Dat is leeg om my aan. Die plek
Maar die teengestelde is leeg. En iets in mij. Ze zien dat de schoen. Dat is voorbij niet. Was een nieuwe begin. Ik is moe. Zo verschrikkelijk moe. En die mannen van die woord, Andrew, Jan, alleluia, sê jy het rust nodig. En vir eerste keer, vir 4 dagen, toes ek in die bos, tussen die mannaar, die leeuws, die hyenas, die bokke, die voels wat chirp, en die blijdskap en die vrede en die rust. En elke ochtend staan ek in my vroukie op. En dis gee eer aan die Here. Ek wil afsluit met hierdie woorde. As u moontlik hier sit en dit gaan nie goed. U is nie vergeerd. My voetspoor lê in die huis van Lodebaar. Je wordt opgetel uit Lodebaar, uit die huis van Lodebaar. Je wordt opgerig en een tafel wordt gedekt teenoor jou teestanders. En hy dink aan jou. En wat ek mee af wil sluit, my bediening is apostel, maar ek is maar net een onverdienstelijke dienstknecht. Dat hy kent my nooit, dat hy kent my nooit, my kop sal groot maak, dat ek nooit hoogmoedig sal word, maar dat elke siel tot redding kom, laar kom. En ek beloof aan die manne van die woord en u, wat beleid het in Esterus en gegloed het in Esterus en geluister het en gehoorsam gewees het na die stem van die Here, voor julle staan een man, net een diensknecht. Want de dienstknecht weet, als hij getrouw en loyaal is teenoor sy Heer, dan zal sy Heer altijd voorzien en sy gebed verhoor. Mag die Heere die mannen van die woord zien. Mag die Heere vir u sien wat belê in die mannen van die woord, zodat hulle kan andere zien. Mag goedheid en guns nooit ontbreek uit die lewe uit nie. Amen. Dank je, Mia. Dank je, Dadley. Ja, dus voorrecht. Jullie kom jullie mannen gewees. Voorrecht om samen met jullie een pad te stap. Dus nou al, jene, wat is het? 7 jaar. Vanuit je daar en hij zich was in die kerk en in 10 dagen in die achterjaar gehad het. En so het ek vir Dudley ontmoet. En die Here het een manier van werk. Ek en Rina het 1 keer afgery Kaap toe. En toe was nou daar deur, ek kan nie eens onthou, een van die dorpies in Graafruin net of waar ook al kom. En kom by die kleerling areas en by die gooi petrol in. En hulle het net een ander manier, jy word sommer maar net lief vir hulle, en ek sê vir Rina, ek sal eendag, al moet ons aftrek, het daan toe, dat ons sommer bediening daar doen, meantime is eerste ris, sommer hier langs ons, en die Here stel my voor aan hierdie manne, en wat een voorreg om saam met hulle, te pad te stap, en by hulle te leer. Eugene, ek weet nie, het julle al die video's, waar die inwijding was van die kerk, en die video van die dans, nie volgend nie, ons gaan dit weer speel, maar hulle het die manier van, hulle het gesien daar in die Bybel staan, en koning David het gedans, het om soms uit sy kleren het gedans, en as julle wil nou danse sien, dan kan julle nou saam eerste rus toe gaan, hulle het nie einde nie, hulle dans, die groot kerk, wat nou daar gebou is, het ek gesien, dis een redelike spasie, ek weet nie of het 10, 12, 15 meter is voor die preekstoel. En daar is een man, David,
Toe ek sien toe dog ek daai plek is te klein vir hom, want as hulle begin hardloop dan is 15 meter te kort. En het was dus so, want as hulle begin opspring en dans daar so vir die Here, dan is daai 15 meter spasie te min om te dans. Maar dis die lekker om saam met hulle te wees. Nou ek onthou toe Dudley op 'n stadium van daai jare 6 jaar terug het ouens begin sê, nee man, jy kan aansoek doen vir geld en hulle sal vir julle geld gee, gemeenskap en dis regering en ek weet nie lotto en ek weet nie wat alles nie. En elke jaar, ek het al saam met hulle gegaan en hoor ons, waar is die geld? Nee, volgende maand, volgende week, volgende maand. En so gaan het dan vir 6 jaar. In die begin van die jaar toe sê ek vir Dudley, nou stop ons dit en ons gaan die Here vertrou. Ons gaan nou net op die Here vertrou. En kyk wat die Here het niks gedoen. En toe hierdie manne die eerste pale plant, toe sê ek, die Here gaan iets, hy seën iets, iets wat jy doen. Jy kan nie net niks doen. Jy moet iets doen. En uit niks uit, begin hulle gate grou en hulle plant pale. En ek weet nie wat is die totale afstand nou van die kerk nie, maar dis groot en hy was al klaar groot en op 'n stadium was ons daar en ons sien, maar dis 'n groot kerk hierdie. En hulle lees toe 'n vers raak daarso van net die wat op die Here vertrou net deur geloof sal jy God behaag. Hier gaan plant hulle sommer nog 2 groter verder paal. Ek sê Here kan hulle nie 'n ander vers raak lees. Hierdie manne moet nou stop. Daai kerk word te groot en prys die Here, nou is hy te klein al vir eerste is. So dis die voorreg wat ek het om saam met hierdie manne te kan staan en Dudley het die manne opgerig en dis die nuwe manne vir die toekoms vir eerster is. En ek sien al hoe gaan hy nog manne oprig en nog vrouens oprig en oorgee dat hulle kan gaan. So daai kerksaal wat daar staan gaan net tot die Here se eer gebruik word. Dit was 'n asoop gewees die dag toe ons heel eerste keer toe daar niks was en ek gaan saam met Dudley hulle soontoe en hulle sê daar's 'n kans dat hulle hierdie grond kan kry en ons het gebid daar en ons het vir die Here gevra, Here, ons gaan hierdie stuk grond vra vir U dat dit dat siele gered word, dat eerster is hier gered word. Minne het ons geweet uit 'n ashoop gaan so groot bediening ontstaan. En dis al eer net aan onsse Vader. So hy kan uit 'n ashoop uit, kan hy iets groots omdraai. En ja, ons sien uit wat die Here verder daar gaan doen. En soos Dudley sê, elke man, dis eintlik 'n moed dat jy moet kom kyk wat daar aangaan en saam kom deel. Dan eerster is se opgewondenheid wat daar aangaan. Ja, en kom ons sê sommer vir die Here net dankie. Dankie, Abba Vader, vir die voorreg wat ons het om hande te kan vat met eerster is. Dankie dat ons weet U sal hulle nooit los nie. Dankie dat ons maar net 'n voertuig kan wees en wat U ons elkeen kan gebruik. Dat ons net 'n skakel kan wees in hierdie groot ketting. En seën elkeen van ons. Seën vir eerster is. Seën vir Dudley, hulle, Julian, hulle hele groep. En laat dit alles gaan net oor U. Dankie vir dit wat U uit dit gaan daaruit gaan nog verder voorspruit. Ons vra dat U hand van seën daar sal wees vir hulle op die pad waar hulle ook gaan terugry en geef hulle ook wysheid hoe die pad van hier af verder gaan wees en gebruik hulle magtig, kragtig om vir U 'n verskil te maak. En elke man van manne van die woord wat ook betrokke is en laat ons vir U daar buite 'n verskil gaan maak. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen.